Wat sy aksie moet ek neem? Wel, eerste ding wat ek moet doen is, ek moet begin om stadiger te lewe. Nou, ouwens, hierdie goed bou alles op die vorige preek. As jy nie die vorige twee weke gekyk het van die stopstraat en die doodloop nie, daar is een klomp goed weer aangeset wat hiervan toepassing is, hoe om Here te soek in jou moeilike situasie, hoe om te draai in jou lewe. So, ek bou op dit. Hier is een belangrike ding. Ons moet een bietjie stadiger lewe. Ons moet een bietjie stadiger lewe. Psalm 46 vers 11. Bedaren herken dat ek God is. Hoog bo die nasies, hoog by die aarde. Ek en jy moet seker maak dat ons begin stadiger lewe en seker maak dat ek in pas is met die Here, met sy ritme. En ek moet nie hierdie hele gedagte doen van Here kom seën wat ek besig is om te doen nie, maar te sê Here, wys vir my wat u besig is om te seën sodat ek saam met u kan doen, dat ek in u ritme kan wees. En dis baie keer wat ons doen is ons gebedstyd en ons stilte tyd is om vir die Here te vra, Here kom seën my ding, kom in my ritme, maar dit is nie wat dit moet wees nie. Ek moet vir die Here sê, Here, wys vir my wat u besig is om te doen en help my om by u in te val. So, kom ek vra jou 'n vraag. Sien jy die tekens in jou lewe? Okay? Lewe 'n bietjie stadiger. Lewe 'n bietjie stadiger. Nou, dalk het jy nie die teken gesien nie. Dalk het jy nie die teken gesien nie, want daar was nie 'n teken nie. En want party mense amper seker steel die tekens, haal die tekens af en gaan doen iets anders daarmee. Ek verstom my altyd as ek by iemand kom en hulle het 'n bord by hulle huis, wil ek net vra, waar het jy die bord gekry? Want weet ek het onthou toe ek nou nog kind was, dan het my pa hulle Vrydagaande op verskillende plekke gebraai en dan het dit was nogal 'n populêre ding om 'n kroeg in jou huis te hê. 'n Kroeg in jou huis te hê. En dis is nogal 'n ding in Transvaal as jy huis gaan koop. Hier koop jy huis met 'n binnebraai, daar koop jy huis met 'n kroeg. Spot sommer net, hoor. En dan sal daar 'n padteken wees. Want iemand iewers af gaan steel. Sê hoor jy kan iemand se lewe kos. Jy kan nie net 'n padteken gaan afhaal nie. Dan kyk hulle na my en sê, "Waar kry jy al hierdie padtekens?" Ons het dit gekoop, hoor. Maar so dit kan wees. Dit kan wees dat jy jou eerste slaggat geslat het en jy het nie 'n teken gehad nie, want daai teken, dis 'n nuwe slaggat of die teken was deur iemand afgehaal, hang in iemand se kroeg. En nou moet jy weet, daai slaggat was jou teken. Okay? Dalk was dit 'n medium, dalk was dit 'n groot, dalk was dit 'n klein, maak nie saak nie, maar dit was nou jou teken. Weet so, nou gaan jy een stap terug. Nou kom ons weer so. Nou, wat jy moet weet van 'n slaggat, elke slaggat het 'n maatjie. As jy een gesien het, wees op jy uitkyk, daar's nog een, iewers, hy gaan daar wees. En as jy twee gesien het, dan moet jy weet jy wat het is die versamelwoord van slaggate? Een swerm, want dis die ding, iewers is daar die koningin slaggaat, iewers. En as jy die eerste ene gekry het, sal jy sien het raak denser en denser, en dan op een stadium gaan jy die koningin slaggaat kry. En so as jy die teken gesien het, moet jy stadiger. Jy kan nie meer teen 120 km per uur aangaan nie. En dis wat die tekens doen, is genade vir my en jou, wanneer ek in jy die tekens sien, wanneer ek daai merker kry in my huwelik, wanneer ek daai merker kry in my finansies, wanneer ek my merker kry in die gesondheid, of wanneer ek my merker kry in die geestelike lewe, dat ek weet, wow, nou moet dinge anders begin gebeur. Ek kan nie aanhou op hierdie pad wat ek aangegaan het nie. So, dis 'n vraag wat ek myself moet afvra. Hoe lyk my lewe? Ek moet eerlik wees. Is ek waar die Here my wil hê. Is ek by die kruis van die Here? Is ek, selfde punt van nou, in pas met wat die Here Jesus van my verwag? Een rukkie terug ry ek saam met Peer, ons gaan doen een hospitaalbesoek in die strand, en dit was een bietjie onluste in die tyd op die R300, en ek gee nie altyd aandag aan die goed soos wat ek moet nie, maar ons ry, ek dink Peer, ons het deur Stellenbosch soontoe gery, en op pad terug toe vergeet ons al twee van die onluste en ons beland op die R300. Ons ry op die R300, maar dis 'n sonderdag, 'n saterdagmiddag, daar's regtig nie verkeer nie, en Peer ry 60 km per uur. En ek het nogal gedink, dis vreemd, ons ry op die R300, al die karre kom verby, njou, ons ry 60, en ek is gereed om vir Peer te vra, Peer, hoekom ry ons 60? Hy sê, want hy het 'n vermoede, 'n klip wat na jou venster kom, doen minder skade, as jy 60 ry, as wat jy 120 ry. En sy sê, dis presies, en het is so, as jy die eerste slag had gesien het, gaan stadiger,